Die Ou Testamentiese hoop is nie op die Griekse idees van die natuurlijke onsterflikheid van die siel gegrond nie, maar op die Bybelse lering oor die finale opstanding van die dode. Maar hoe kan een menselijke lichaam wat nie meer bestaan nie, wat dalk veras of op een of andere manier totaal vernietig was, weer levend gemaakt word? Hoe kan iemand wat al vir eeuwe of selfs millennia lang dood is, sy identiteit weer herstel word? Hierdie vraag lei ons om oor die verborgenheid van die lewe te besin. Ons leef en geniet die lewe wat God so genadiglik elke dag aan ons skenk. Selfs sonder om die bonatuurlike oorsprong van die lewe te begin verstaan, weet ons dat God in die begin lewe uit nie lewe laat ontstaan het, deur die krag van sy woord. Genesis 1, Psalm 33 vers 6 en vers 9. So, as God in staat was om die eerste keer lewe op aarde uit niks te skep nie, hoekom moet ons sy bevoegdheid betwyfel om die mense lewe te herskep en tot die oorspronklike identiteit te herstel? Hierdie week gaan ons spyns oor hoe die begrip oor die finale opstanding in die Ou Testamentiese tye geopenbaar was, deur spesiaal op die verklarings van Job, sommige van die psalmdigters, en deur Jesaja en Daniel die profete te fokus. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 22 Oktober.